Hemelse Vader, dankie vir die belydenis wat ons vanoggend kan sing. Dat ons kan glo wat ons sing, omdat U Skepper van die heelal is, omdat U God is. Kan ons dit uitroep, kan ons dit bely, en dankie Vader dat ons weet dat vrees nie van U af is nie, maar dat U vir ons 'n lewe van oorvloed en van oorwinning kom gee en beloof het. Dankie vir die oggend. Dankie dat U ons elkeen ken. Op die plek wat ons is, hoe ons leef, wat ons doen, wat ons dink, en dat die Heilige Gees kom en ons harte kom aanraak, en my gebed is dat U dit vanoggend sal doen, en dat U ons sal kom verander, en dat U ons sal kom nuut maak, en dankie Vader, vir al U liefde, en vir die teenwoordigheid, in Jesus naam, amen. Baie dankie liewe vriende, ek kan die sitplek neem, dankie vir die span, ek wou nou nie gehad het, hierin moes ophou nie, hy was dan nou so mooi, so wonderlike blydenis, ek het gestrand, laat teruggekom van Tilburg af, bietjie gemeentelede daar gaan trou, is 'n mooi plekkie, nooit geweet nie, in 1969 is die plek platgevee met 'n aardbewing, dalk het jy dit geweet, het was vir my nou nogal nuus, maar Tilburg so bietjie mooi, as jy nou wou geweet het wat ek gister gedoen het, dit was gister, maar ons is op die derde ene van ons reeks oor Ek gee op. So ek is baie opgewonde oor die woord vanmorgen, en my gebed is regtig dat die Here jou hart sal oopmaak vir wat jy hoor, ons allemaal is hier, en die wors is al buiten, en ek gaan daarin ook dink, maar hoe langer ek in hierdie reeks gewerk het, hoe meer het ek gedink, miskien moes ek die thema daar ook so bietjie anders gemaak het, want ek het hom nou gemaak, ek gee op, in die eerste week het ons opgegee op al ons verskonings, in die tweede week, het tawe een, ek dink ek het myself bietjie in die voet geskiet, ek het opgegee op klagtes, want niemand mag nou meer kla nie, vooral nie ek nie, so, en dan die derde ene wat ons nou vandag oor praat is, ek gee op vrees, nou my kop het eindig gegaan oor, miskien moes ek het genoem het, ek maak klaar met, ek maak klaar met hierdie goed, ek maak klaar met verskonings, ek maak klaar met klagtes, ek maak klaar met vrees, en dan nou volgende week, ek het sê, daar is net 3, maar daar is nou 4, want hoe langer ek voorberei, hoe meer kom ek achter, daar is nog enetjie, so volgende week maak ons klaar, of gee ons op vergelyking, die Joneses en al die, dit is 'n wonderlike stuk bevryding van as die lig van die Here oor dit oor jou lewe skyn, verander daar ook baie goed. So, vandag, en ek bly nou maar by my tema, want dis soos ek hom genoem het, ek gee op. As jy soos enige ander mens is, is die kans goed, soos enige ander mens, dat daar ietsie is wat ergens so bietjie 'n vrees in jou lewe is, waarvoor jy so bietjie bang is. François het dit nou genoem so in die begin. Ons allemaal, sal ek sê, battle maar so bietjie met paar dingetjies waarvoor ons bang is. Baie mense leef in vrees, en ek het dit al vir jou meer as een keer gesê, ek sê dit net gou weer vanoggend, as jy gebore word, word jy maar basis met 2 vrese gebore. Nou, die een vrees is vir harde klanke, so, mama moet nie te veel by baba skree of papa nie, en die ander ene is as om te val. Dis die 2 vrese wat jy maar in jou ren mee gebore word, en al die ander vrese leer ons nou maar so met die tyd aan. Nou, en nou praat ons maar van fobies en alle goeders, vir spinnekoppies en slange en hoogtes en donkerte, en na in die aand wat jy so loer na die kas en jy wonder, gaan hy nou daar deur die deur kom, sulke irrasionele vrese wat ons allemaal maar so by mekaar hou en by mekaar maak, en gelukkig word ons groot. So baie keer, dan is hierdie ou vreesie nou maar by jou, en soos dat ek groot word, bere kom, ontgroei kom, en dan verdwyn hy daarom gelukkig so bietjie. Maar vandag wil ek so bietjie God se woord en God se lig, die wonderlike manier wat Stefan gepreek het, ek so gewens was vanoggend nog 'n keer hier, dat ek net kon luister, maar so wonderlik net as God se lig ook kom skyn oor die vrese van jou lewe, is dit 'n nuwe heerlikheid, 'n nuwe openbaring wat met jou kan gebeur en kan jou lewe verander. So, vanoggend gaan ons die woord van die Here so oor die algemene vrese, ek gaan so 4 uitlig vir jou, en ek wil so graag hê jy moet volg en hoor en net so 'n bietjie self ondersoek in jou hart doen oor die vrese en die dinge wat jou besig hou, wat nie veronderstel is om jou eintlik so baie van jou tyd te gebruik nie. So een van die mees algemene vrese is om iets baie kostbaar te verloor. Gaan 4 van hulle noem. Iets baie kostbaar te verloor. So, dink gou 'n bietjie daaroor. Ek voel verskriklik oor my lewensmaat, oor my man, my vrou, en ek kan nie bekostig om haar te verloor, ek kan niks, dit is vir my groot, dit is vir my belangrik, dink oor jou kinders, baie ma's en pa's, die meeste, allemaal van hulle, sal hierdie, ek kan hierdie kostbaarheid verloor, my kind, ek onthou Heinrich, my oudste seun,
toe hy gebore is, eerste kind, eerste baba, en dan as die ding hoes, dan wonder jy, hoop jy gaan dood die. en alles is baie erg, omdat daar eerste een, omdat wat eerste babietjies gehad het, alles is baie groot, hoe gaan ek het hanteer? Mama, as jy seker sou raad, kom ons vat hom dokter toe, dan sit 'n ligte verkouetjie of iets. So, is hy vrees of hy bang wees van iets wat vir my belangrijk is en ek gaan dit verloor. So die vrees van verlies. Baie mense is nou een bietjie meer volwassen, maar alles op die plek dat hulle net bang is, hulle gaan beheer verloor. Wil net alles bijhou en kan beheer. So, vrees van verlies. Dalk is daar iemand, die hoef glad nie hande op te steek nie. Ek wil net, jy moet so bietjie saam met my dink. Dalk is daar iemand wat bietjie sukkel met hierdie vrees. Dan een tweede ene, is ook een algemene vrees, die vrees van mislukking. Ek hoop ek gaan dit maak, ek voel so onbevoeg. Ek sê nou maar, ek begin een selgroep, en ek nooi mense en niemand daag op nie. So die vrees van mislukking vat my so na 'n plek toe dat ek die sê nou maar dit gebeur en dan doen ek het maar in elk geval nie, want ek is so bang vir die moontlikheid dat daar 'n mislukking gaan wees in hierdie poging. Miskien moet ek net verder studeer, maar sê nou maar net ek maak het nie, wag ek gaan het eerder los. Miskien moet ek hierdie besigheid aanvat, miskien moet ek hierdie volgende stap neem, maar omdat ek bang is, omdat die vrees my oorweldig vir mislukking, dan los ek dit eerder so 'n bietjie. So, dalk is daar iemand wat sukkel met die vrees van mislukking. So die derde ene, en dis die speelveld van die vyand vir baie mense, die vrees van verwerping. Baie mense is daar vasgevang. 'n goeie plek wat ek kan onthou, wat jy dit nogal in realiteit ervaar, en dis nou 'n hele paar jaar gelede, om net gou dink, meer as 28 jaar gelede, as jy die meisie uitvra, dit was hier reed aan die ja gesê, maar ja nie, en jy kom raai, net die poging, en waar is die aan die jongens braai nou daar buiten, maar as jy net, dis een goeie plek vir oefen van gaan sy ja sê, en dan die vrees van verwerping, en net mooi, ek gaan nie vandag daaroor preek nie, maar Christus het gesê, wag, ek het 'n gees van aanneming, ek trek in, die gees van verwerping is nie van die Here af nie, so, al my pogings, al my efforts, want ek moet so lyk, ek moet so aantrek, en as ek hierdie werk het, gaan hulle my aanvaar, as ek hierdie ding doen, dan gaan ek waarskynlik inpas, en gaan mense van my hou, en as ek het net so doen, en al hierdie goedertjies reg doen, dan sal ek aanvaar word, so die gees of die vrees van verwerping, dalk is daar iemand wat so nou en dan bietjie daar kuier. En dan die vierde ene, laaste een van die vier algemene vrese wat ek vir jou wil noem is, die vrees van die onbekende. En die meeste van ons, en ek wil nie vir algemeen nie, maar jy kan daar kuier. Dis een bietjie moeilike plek van wat gaan gebeur. Sê nou maar grondkwessie, sê nou maar dit, sê nou maar dat, sê nou wat van die ekonomie, sê nou maar die onbekende, ek weet nie hoe dit daarvoor lyk nie, ek weet nie hoe dit môre lyk nie, en hierdie ding maak my bang, hierdie is 'n vrees wat ek moet hanteer, en ons sit in hierdie plek, baie mense sit in 'n slegte plek, en ek moet eindelijk oorbeweeg, ek moet uitbeweeg na 'n volgende plek, maar omdat ek so bang is vir die volgende plek, gaan ek maar eerder hier bly, want ek is bang, ek het 'n vrees vir die onbekende. Daar is ander wat baie gelukkig is, en dan ook toch maar sê, dit kan nie anders so goed gaan nie, ek wonder wat gaan volgende gebeur, so hulle leef ook in die vrees van die onbekende. En miskien is daar mense wat saam met my dalk die gedagte kon deel, dat die onbekende is nogal 'n gedagte wat iets by jou wakker maak. Miskien sit jy vandag hier en sê, Hugo, ek kon nogal met al vier van hierdie vereenselwig, en ergens het ek al op een van hierdie speelterreine gekuier van hierdie vrese wat jy nou genoem het. Maar ons kan nie deur die lewe gaan en hierdie vrees in ons lewe plek geen. So eindig is vanoggend se woord so baie ernstig en wil ek hê jy moet dit hoor en dit inneem. Jy kan nie deur die lewe gaan nie, want dit maak jou lam, dit lê jou lam, dit verlam jou om die lewe te lei wat Christus eintlik vir jou bedoel het, 'n lewe van oorwinning deur sy gees. So almal ken die vers of het hom waarskynlik al gehoor, 2 Timoteus 1 vers 7. Hy sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en selfbeheer. Ek ken hom, daar's ander vertalings, ek hou van die woorde, die Engelse vertaling sê, of a sound mind, amper so, vir ons 'n gesonde verstand gegee, dat ons nie daar moet leef nie, en toch nou, is dit 'n plek waar ons baie keer kuier. Wil jy nie net gou so in jou eie gedagtes sê, vrees kom nie van God af.
Net so, herhaal net vir jouself. Vrees kom nie van God af nie. Vrees is eindelijk ons geestelike vijand. God, ons almachtige Vader, ons het nou gesing, in die hemel is die Heer, wat die heel al gemaakt het, wat het alles in sy hande dra, wat ons elke dag vasthou, wat ons beskerm. Dit was nog nooit sy plan, dat enige van ons in vrees sou leef nie. En toch is daar soveel mense, wat vastgevang is in vrees. Dit kom nie van God nie. God het nie bedoel dat ons in vrees sal leef nie. Hy het nie bedoel dat ons sal bang wees en nie kan asemhaal nie. En angstig kan wees, want ek weet nie wat gaan gebeur nie. En ek is mislukking en verwerping en al die goed wat ons van gepraat het. God het nie bedoel dat ek en jy daar leef. So nou my thema. Ek moet opgee, ek moet klaarmaak met vrees. Ek moet klaarmaak met vrees, heeltemal. Ek het gekies in my eie leven, want ek is net ook een gewone mens, en daar is goeders wat my jaag, wat my bang maak. En ek kies om klaar te maak daarmee. Ek kies om met een kant te sit, want ek dien hierdie God, wat die heel al in sy hand hou, en wat alles by hom het, en my en my leven in stand hou. Nou wil ek vir jou interessante ding sê. Party mense sê vrees, en jy kan ook dalk so dink, vrees is die teenoorgestelde van geloof. Dis vrees. Vrees is die teenoorgestelde van geloof. Technisch is dit miskien korrek, dit is waarschijnlijk so. Maar ek wil so bietjie daarvan verskil, net om jou gedagtes saam met my te neem. Ek glo dat vrees is eintlik geloof, maar geloof in die verkeerde goed. Vrees is eintlik een stuk geloof wat ek het in die verkeerde ding. Dit hoort nie daarin, ek moet nie in die ding glo nie. Ek moet nie in die sene maar in die onbekende, ek moet nie daarin glo nie. Vrees is geloof en dis net geloof in die verkeerde ding. So bykie net van 'n ander perspektief, so dat jy saam met my kan denk. So, kom ons praat net gou-gou dan oor vrees, net so paar observaties, en waarskynlik leer jy nie vanmôre iets niets nie, en waarskynlik kan die woord van die Here, as ek nou vir jou oopmaak, jou lewe kom verander in jou manier hoe jy dink oor vrees, en die goed wat jou bang maak, somme net van jou bladsy kom afval. So vrees plaas geloof in die sê nou maar. Dis interessant, jy kry nie baie mense wat sê, hy sê nou maar net, alles gaan prachtig uitwerk. Ek weet, ons is gelowiges, so ons doen dit gereeld met mekaar, maar sê nou maar net, alles is mooi. Sê nou maar net, al hierdie dinge wat gebeur. Sê nou maar net, ek stap maandag by die werking en as 'n verhoging. Sê nou maar net, ek kry die pos. Dis baie interessant, dis baie meer die ouens wat hulle geld mors op lotto, wat sê nou maar net, ek wen. En dan sê party nog gelowig agterna, dan sal ek die tiende vir die kerk gee. Daar kry jy groot geloof van, sê nou maar. Maar ons leef in 'n plek van sê nou maar, en is altyd daar die vrees, daar die geloof in die ergste, in die slegte, in die moeilike situasie. So ons het met die hele reeks, het ons nou baie by Moses gekuier, na Moses, en hoe die Here hom geroep het, en wat moet gebeur, en hoe dit gaan gebeur, en die Here het hulle oorwinning gegee, en hy moes Israel uitvat en verlos onder die slavernij, en ons die lied gesing van, om hulle vry te maak, en hulle op hierdie pad te vat. En wat die Here alles gedoen het, om hulle vry te maak van slavernij, en ons het nou elke keer hulle gebruik as 'n voorbeeld vir hierdie reeks. Nou vandag weer, Moses staan by die brandende braambos. Net, kry net 'n prentjie in jou kop as jy dit kan, en ek is 'n prentjie ou, so ek kan dit sien. Hierdie bos wat brand, maar hy brand nie regtig nie, en die teenwoordigheid van die Here is daar, en Moses se skoene is van sy voete af, en God praat met hom. Dis 'n oomblik, as jy so 'n oomblik gehad het, sê jy dit vir almal vertel, jy sal dit op TV sit, op Koela sit, oral, hoor ek het voor 'n bos gestaan, dit brand, maar het nie regtig gebrand nie, en God het met my gepraat. Dis reëel, dis werklikheid. En hoor gou wat sê Moses. Exodus 4 vers 1. Als dit nou gebeur, hy het God se stem in sy lewe gehoor, voor hom, in 'n brandende braambos. Maar toe sê Moses, sê nou die Israeliete glo my nie, en hulle luister nie na my nie, en hulle sê die Here het nie aan my verskyn nie. Hoor jy wat doen Moses, dieselfde wat ons doen. Sê nou maar net Here, sê nou maar. Sê nou die hemel val op ons, het is allemaal blauwe oogies, omdat jylle daar, sê nou maar.
Sê nou maar net, hulle sê, jy het my nie gestuur nie, sê nou maar net, die bos het nou net gebrand, God was daar, met hom gepraat, sê nou maar net. En ons sê dit die hele tyd, Moses lyk nou bietjie dom, as ons nou so daarna kyk, maar ons sê die hele tyd, sê nou maar die ekonomie stort in duie, sê nou maar die rentekoers gaan nou weer op, of party waar jy het hy afgaan, sê nou maar ek verloor my werk, sê nou maar hierdie ding, wat ek oorwonder oor my gezondheid, eindig in die ergste, sê nou maar my vrou doen dit, sê nou maar my man doen dit, sê nou maar my kinders kom iets oor, 'n klomp slegte goed wat kan gebeur, en ons hou aan met ons, sê nou maar, en ons sit al ons geloof, in die sê nou maar, en dit raak een geloof in die verkeerde ding. So ek wil hier met gauw bietjie asemhaal, diep asemhaal, daar is sê nou maar, hulle bestaan in elkeen van ons lewe, en net vir 'n oomblik gauw weer dink aan Godse grootheid, wie God is, God wat Moses geroep het, ek stuur jou, maar Here sê nou maar hulle, ek stuur jou, ek sal jou, Here man kan nie praat nie, maar sê nou maar, ek kan nie, sê, ek stuur jou. Nou, sou jou sê nou maar, nou hier kom 'n groot ding wat jy asseblief moet hoor, jou sê nou maar tel, as ek nou praat van jou sê nou maar, die, wat as, jy verstaan my sê nou maar dit gebeur, jou sê nou maar dit gebeur, tel eintlik baie, want jou sê nou maar, wys wat jy vrees, en wys eintlik waaraan jy die meeste waarde heg. So daai ding wat jy nou nog die heel oggend oor dink, terwyl ons praat, en jy wonder, wat is daai groot vrees van jou, die sê nou maar jou groot vrees, die enetjie wat uitkom, en wat in jou gedagtes daarbo ergens is, is die ene wat eintlik uitwys, waaraan jy die meeste waarde. So byvoorbeeld, as ek bang is, vir die behoud van my huwelik, en my vrou, en my, en of my kinders, en ek vrees, en hulle lê heel bo, net, dat hulle beskerm word, dat hulle veilig is, dat hulle niks oorkom nie, dis nie 'n slegte ding, dis nie 'n slegte ding om bietjie daaroor bekommerd te wees nie, of my, as dit heel bo op my gedagte lê, dis nie sleg nie, my finansiële sekerheid, ek dink oor die dag van môre, daardie stabiliteit, moet ek net nie my werk verloor nie, en my geld sal al hierdie dinge uitwerk, dis nie so sleg om bietjie daaroor te dink, en beplanning te doen nie, maar, wat jy vrees, jou sê nou maar, wys eintlik in jou lewe uit, wat het die grootste, meeste waarde, so jou sê nou maar, is belangrik, dat jy dit vir jouself uitfigure, nou hier is die tweede gedagte, en hierin wil jy nou nie hoor nie, en wil ek self nie hoor nie, net is ek self het ek die pad gestap, wat jy vrees, daai enetjie wat nou die lys gehaal het, wys eintlik waar jy God die minste vertrou, so kom ek vat jou gou so 'n bietjie soontoe, so, my huwelik is hierdie groot ding, en ek kan nie, en ek weet nie, en ek, my kinders, en eintlik sê ek, en jy sê, maar ek vertrou die Here, maar eintlik is dit nie waar nie, as my kinders bo in die lysie is, as my, kom ons vat my kinders, so, Here, ek glo nie, U sal hulle kan toevou, en beskerm, en bewaar, ek glo nie, dat U 'n plan het met hulle lewe, ek glo nie, dat U 'n toekoms vir hulle, in hierdie land gaan gee nie, ek dink, ek moet 'n stikkie bysit, Here, ek dink, ek gaan bietjie worry, ek gaan bietjie vrees, en dan wonder ek nou wat gaan dit bysit, wat gaan dit byvoeg, as ek besluit, so dis nie 'n mooi gelekker gedagte om te hoor nie, die ding wat ek die meeste vrees, waarvoor ek die bangste is, is die ding waarin ek die grootste waarde heg, en is dit eintlik die ding wat ek sê, Here, ek vertrou U die minste hiermee, ek lê wakker oor my finansies, ek lê wakker oor my werk, is daar 'n toekoms, is dit, Here, ek weet nie of U dit sal kan handle nie, my finansiële stabiliteit, my toekoms, my pad vorentoe, my drome, en hierdie ding, en hierdie besigheid, en dit wat ek wil doen, is dit waar ek U die minste vertrou? So, is nou lekker stil, ek is bly, ek het self hierdie pad gestap, en ek moet self met myself eerlik wees, en ek het baie gewonder, Here, wat lê bo, en ek het hulle so bietjie rondgespeel, en in my hart weet ek, en ek kan net eerlik wees daaroor, dat daar baie goeders by my opkom, as ek dink in terme van my roeping, en wat ek doen, en in die gemeente, en dan sit ek en dink, Here, hoe gaan ek en Rita, wat hier in hierdie omgewing vir U werk,
bij alles uitkom. As ons mense sien, die behoefte is so groot, die nood is so groot. Jy het gesê, ons moet allemaal kom en ons moet disciples maak, ons moet hulle die woord leer, en ons moet hulle leer om Jesus liever te kry. Maar die tijd is net so, man, Here, ek weet nie, hoe kom ons bij alles uitneem, en hierdie persoon en ons gesels met hierdie een, Here, hoe red ek? Oh, ek red nie. Hoe gaan jy dit doen? Hoe gaan jy gezond maak hier, wat daar die behoefte is? Daar's nood, Here, en op een stadium, dan kom ek bij een plek, en ek praat nou regtig van myself, samen Reta, dan sit ek en ons praat met mekaar, hoe gaan ons die verskil maak? Ek is net so dankbaar dat God deel hiervan is, maar ek praat van my vrees en dan wil jy ergens op een plekje kom wat jy half so in mekaar trek en die duim sê, ek het so lekker krom een en sê, ach Heere, kom help, ek kan nie. En dan besef ek skaamteloos, Heere, is dit die plek waar ek die minste vertrouw? Toe jy stuur en jy sê, gaan doen hierdie werk, gaan doen dit, en jy het my gestuur in brandende brambos, ek is nie Moses nie, en daar was nie brandende brambos nie, maar jy stuur my, en jy doen een wonderlijke ding, en dit is 3 jaar later, en jy is getrou, en jy is God, jy leef, en jy heers, en jy regeer, en ek kom, en ek besef, hierdie ding wat vir my die grootste boel he, is dit die plek waar ek hier die minste vertrouw? Want dit is my grootste worry, sê nou Here, ons kom nie by al hierdie uit nie, sê nou maar, en die gemeente, hoe gaan ons dit maak, financieel, hoe gaan hierdie dinge werk, hoe gaan alles werk, Here, gaan ons ergens een verskil kan maak in ons roeping? Goed, dis myne. Dit waarin ek die meeste waarde heg, wys eindelijk uit, skaamteloos in my leven, waar ek die Here die minste vertrouw. So kom ons vat net so bykie van, uit die woord van die Here, die sê nou maar, en ons staar hulle net so vir oomblik in die gesig, ek het myne nou ontbloot voor jou, so ek wil hê, jy moet net vir oomblik gou dink, die eerste plek is om baie eerlik te wees met jou oor jou vrees, om dit te erken, goed, hier is die ding waarmee ek struikel, hier is die ding waarmee ek sukkel, en te sê en te kies, God, ek vertrouw u, ek vertrouw u om, jy wat God is, jy wat die heel al in die hand het, jy wat my vry gemaakt het van slavernij, jy wat my een geest van kracht, van liefde en selfbeheersing gegee het, ek vertrouw jy. So, as jy net daar waar jy is, net so vir 'n oomblik kan dink aan die vrees wat jou hart oorweldig. Nou ek weet, baie keer wil ons maak van lalalala, ek wil jy nou hoor nie, ek wil jy nou, nie, maar ek wil jy net dit wegwer. Ek wil net dit wat jy die meeste vrees, wat vir jou swaar is, dink net vir 'n oomblik daar oor. Nou David was die gesalfde toekomstige koning van Israel gewees, en Saul is op daai stadium nog die koning, en Saul is bedreig deur David, en hy het hom geminag, en eindelijk stuur hy 'n boodskap uit, hy sê, julle moet hunt him down and kill him, kry vir David, maak hom dood, en ding net vir oomblik daaraan, eindelijk as jy die story gaan lees, dan lyk het of David hardloop, en hy wil wegkom, en al die posters is op, dead or alive, I want David, en die EFF is achter hom, en die ANC is achter hom, die CNA is achter hom, en ALS is achter hom, en SARS is achter hom, allemaal is achter hom, en allemaal wil hom heen, en hulle wil hom doodmaak, en ons kry so bykie achter die gordyne, kry ons een kykie van Davids leven, hoor gou die mooie psalm, psalm 56 vers 2 tot 4, hy sê, wees my genadig o God, want mense vertrap my, hy wat my beveg, verdruk my die hele dag. My vijand vertrap my die hele dag. Want baie veg teen my in hoogmoed. Nou hoor gou hierdie sin, die dag as ek vrees, sal ek op u vertrou. Net so uit daai greepie uit van Davids lewe, die hele dag. Die hele dag, is jy al oorweldig geweest deur vrees, en die hele dag, daai ding wat nou daar bo was, dit hou jou besig, Saterdag, Sondag, Maandag, Dinsdag, die hele dag is hy daar, die hele dag is hy daar, en David kom sê hierdie woorde so mooi, hy sê, as ek, dan sal ek, excuse toch, dat ek kom lees, die dag as ek vrees, sal ek op u vertrouw. So in ander woorde, is al hierdie goeterkies, my kinders, my werk, my finansies, my toekoms, my loopbaan, my besigheid, alles, as hierdie goeters my begin oorweldig, Here, David sê, die dag as ek vrees, sal ek op u vertrouw. Deur geloof kies ek, jy sien, dit is 'n keuse, ek kies om God te vertrouw. Wanneer ek bang is, dit is 'n keuse, ek kies u, Here. En David sê, en hy praat dit, en hy skryf dit,
Psalm 56 vers 5 wil ik ook vir jou lees. Hy sê, in God wie se woord ek prys, in God is my vertroue, ek sal nie vrees nie, wat kan mense my doen? Ek sal nie vrees nie, wat kan mense my doen? Ek kies om God te vertrou, ek kies om my geloof in hom te sit en nie die vrees nie, wat kan mense my doen? Nou, as jy dit lees, en ek is eerlijk met jou, David, wat kan mense met hom doen? Ons antwoord net geraai, vraag, mense kan hom vang, mense kan hom martel, mense kan hom seermaak, mense kan hom die ergste doen, mense kan hom doodmaak, en hy gaan van 'n tydelike gedagte, en hy wissel die ratte so in 'n ewigheidsperspektief, en hy sê, so as dit dan nou gebeur, sê nou maar dit gebeur, wat dan? Wat kan hulle aan my doen? Ek weet, jy is God. Ek weet, jou, my lewe in jy hande. So as sou die slegste gebeur, weet ek in 'n ewigheidsperspektief, God is koning. God het my lewe, jou lewe in sy hande. Hy is in beheer. Hy is die skepper van die heelal. Alles in my en jou hou hy in sy hand. So hier is die oefening, is om eerlik te wees oor wat my vrees is. Ek noem dit, ek spreek dit uit, maar ek kies om God hier meer te vertrou. Ek kies om te sê, Here, hierdie ding is die ding wat my bang maak. Hierdie ding lê nou jou bo, maar ek kies en weet dat U God is en U my hierdeur sal help. Dan wil ek jou tweede stuk raad gee. Twee woordjies. Soek God. Soek hom. Soek God met alles wat in jou is. Soek hom in sy woord. Soek hom in gebed. Soek hom in jou vriendekringe. Soek hom in jou Bybelstudiegroep. Soek hom aan mekaar. Hou aan om God te soek, want as jy die Here soek, dan kom jy achter dat die Here jou lewe verander en dat die Here die vrees van jou wegneem. Kom, ek lees gou vir jou 'n wonderlike Psalm 34 vers 4 tot 5 en ons is nog by Dawid. Hy sê, maak die Here saam met my groot. Daar eerste woordjie is die derde letter in die Hebreeuse alfabet en hy praat van to be lifted up. Hy sê, maak die Here saam met my groot, want dis wat met jou gebeur as jy die Here groot maak. Jy word opgeliks, hy trek ons nader na hom toe. En laat ons saam sy naam verhef. Die tweede woordjie daar is die vierde letter in die alfabet wat praat van 'n behoefte. Hy sê, ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. Hier sit in die woord. God se lig skyn. God se lig kan skyn oor al jou vrese. Daar was 'n tyd in my lewe wat ek gedink het, dis nie moontlik om sonder vrese te lewe nie. As ek Dawid se storie luister, as ek hierdie lees, as ek God soek en ek soek God met alles in my en sy lig kom skyn oor my lewe. Ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. John Wesley, hy was die stigter van die Methodiste kerk, groot man van God, en daar is 'n aanhaling wat hy gemaak het, ek het dit daar in jou blaadjie gegee, hy sê, I've never known more than 15 minutes of anxiety or fear. Whenever I feel fearful emotions overtaking me, I just close my eyes, and I thank God that He's still on the throne, reigning over everything, and I take comfort in His control over the affairs of my life. Kan ek jou gou-gou na John Wesley se oefening toe neem? En dis regtig iets wat my lewe kom verander het. Gaan sit gou dink, daai vrees kom, daai enetjie wat heel bo lê, hy is daar. Dink net, jy stap jou hele lewe deur, jy kan soos John Wesley sê, ek het nog nooit meer as 15 minute se vrees of iets hanteer. Ek kom op daai plek en ek maak my oë toe. En ek doen dit fisies. Ek sê, Here, op die oomblik oorweldig hierdie gedagtekie my nou. My oë is toe, ek weet, jy is God. Jy is God van die heelal, jy het alles gemaak, jy het my gemaak, jy hou my lewe in die hand. So hierdie dingetjie wat my nou pla, Here, jy kan dit hanteer. Ek gee dit vir jy. En vinnig gebeur dit. En in my eie pad, oor hierdie afgelope 3 jaar van gemeenteplanting in die Kaap, kan ek die waarborg, het dit al 'n paar keer gebeur. Dit het al gebeur terwyl ek ry en dan dink ek, ek is oorweldig, hier is te groot, dan trek ek af, want is beter om af te trek as jy toe oë is. En dan sit ek daar en sê, Here, hierdie gedagte van hoe gaan ons dit doen, hoe gaan ons
dit werk, dat mensen liever ook voor u. Hoe gaan ons mensen krijgen om disciples van u te worden? Hoe gaan ons hierdie situasie verander? Dit is niet menselijk moeilijk, nie, maar u is God, u kan enige iets doen. So ek kom en ek kies, Here, ek kies om hier net voor u te gee. Ek soek u en sal u dit kom neem. En dan ewenskielik staar de rustigheid, want jy moet besef, dit is niet in ons handen, dit is niet in ons vermoë nie. Dit is die Gees van God wat deur ons werk, wat die verskil maak, wat sy kerk bou, wat my finansies seën, wat my aanraak, wat my huwelik gelukkig maak, wat saam vir my vreugde bring in my werk, in my toekomst, in my beplanning, in alles, want die Gees van die Here kom gee lewe. Sien, ek het geleer, as ek stil raak, asemhaal, my oë toemaak, aan Godse grootheid dink, en dan ewe skielik kom staan God tussen my en hy vrees, en dit verkrimmel so bietjie. Ek sien maar hoe verder ek weg is van God en die besef van sy grootheid en dat hy enigiets kan doen, dan kom staan vrees voor my, en hy boelie my, en hy boelie jou, en hy kom steel jou vreugde, en hy maak het vir jou, hy kom lê jou lam. Sê nou maar, het gebeur, en ek is amper klaar. Sê nou maar, die goed is gebeur, en ek kan nou vir jou in die gedachte vat, en jy kan met jou eie gedachte gaan, die eerste ene wat jy oor kan denken, en die ene wat jy nou plan, wat altijd daar boe lê, wat eindelijk die ene is waar God die minste vertrouw, sê nou maar dit gebeur. En ons as gelovige volgelinge van die Here, ons weet, gaan kyk terug in jou leven, gaan kyk net so op die pad van jou leven, en die moeilikste tye wat van die sê nou maars gebeur het, was God daar, het hy jou deurgedra, het hy jou weer opgetel, het hy jou weer opgerig, het hy die wonde weer kom heel maak, hierdie week in ons gemeente, was daar afsterwe, was daar seer, hier is oumas, hier is moeders, wat sit met swaar probleme, en kinderkies wat siek is, en uitdagings, maar kyk net terug, en as jy nou in die middel van dit is, is dit seer, maar kyk terug en kyk, hoe het God die hele pad, saam met jou gestap, was hy daar, amper asof God vir ons wil sê, vir Moses wil sê, Moses, ek het jou gestuur, nie nou vraag, sê nou maar hulle glo my nie, is God wat ons geroep het, is God wat ons aanraak, dis hy wat wil hê, ons moet nie in vrees leef nie, want hy sê, maak klaar daarmee, ek het nie, God het nie vir jou geest van vreesachtigheid gegee nie, dit kom nie van hom af nie, vrees kom nie van die Here af nie, is een geestelike opponent, vijand in ons lewe. So laaste gedagtekie, Gert, jylle kan voorberei. Jy kan nou vandag kies, want hier is 'n keuse. So klim op die trein van die sê nou maar, vat jou ergste enetjie en ry deurom en sê nou maar ek verloor my werk en sê nou maar my salaris en sê nou maar my vrou en sê nou maar die ekonomie en sê nou maar die land en sê nou maar die rand en sê nou maar die geld en sê nou maar al hierdie dinge, sê nou maar dit gebeur. Wat kan 'n mens aan my doen? Ja, ons weet wat hulle kan doen. Maar die enigste heilige vrees wat ek by jou wil wakker maak is vir God in sy almag en in sy heerlikheid en wie hy is, maar sommer net so aarde toe in die kosbare Vader wat hy is, wil hy sê, my kind, ek is lief vir jou. Ek hou jou vas, ek het nie dit vir jou gegee nie, kom nie van my af nie, jaag het weg. Al is dit 'n algemene een, en almal sukkel daarmee, hou op om daarmee te sukkel, ek het jou gegee, 'n gees van krag, van liefde en selfbeheersing. Here, maar hierdie ding lê bo, en eindelijk as ek vanmôre besef, is dit die plek waar ek die minste vertrou, dan wil ek het reg maak. Ek wil glo, Here, dat u hierdie gemeente in die hand het, ek wil glo dat u my in die hand het, ek wil glo dat u my kinders en elkeen, en jy kan noem wat op daardie plekkie moet staan, ek wil glo, u is groot genoeg, u is God, u kan dit in die hand hou, en ek hoef nie daaroor bekommerd te wees. Ek krap hierdie week 'n ou liedjie uit, hy is baie oud. Come now, Holy Spirit, and take control. Hold me in your loving arms, and make me whole. Wipe away all doubt and fear, and take my pride. Draw me into your love, and hold me by your side. Ek het begin deur te sê, dis my laaste paragraafie. Ons is allemaal mens en ergens worstel ons met ietsie waarvoor ons dalk so 'n bietjie bang is, en al wil ons dit nie eens herken nie. Kom ons trek God in die prentjie en ons gaan in die volgende rad van
onvergankelijkheid, want God is in beheer. En hy wil nie hee dat jy op daardie plek van vrees moet leef. Hy wil nie hee. So wat het ook al is, kies en sê, Here, ek kies om u te vertrouw, want u kan enig iets doen. Ek kies om die pad saam met u te stap. En ek wil hem net vanmorgen dit naar die Here toe vat, terwijl hulle hierdie lied sing. En as jy hom ken, oor al die jare, is jy welkom om het net saam te sing. Gert, bedien ons met hierdie lied asseblief. Living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my fears and doubt burdens unto you. Let him fill your soul. Let him take you in his arms and make you whole. As you give your life to him, he'll set you free. You will live and reign eternally. Vader, ons weet is u alleen, wat deur die Heilige Gees vanmorgen met ons harte, met ons kom praat en ons leven kom, help verander, so meer en meer, soos wat u is. Dankie Here vir die woord, dankie dat u lig kom skyn oor die vrese van ons hart, dat u ons kom heel maak, om in hierdie leven in te stap, soos wat u wil hê dat ons dit moet leef. Dankie Here vir die krag, vir die liefde en vir selfbeheersing, vir 'n gesonde verstand, om dit te kan verklaar, dat U God is oor ons lewe. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Amen.